Nou ons sien dat ten spyte van al die media beriggewing rondom Donald Trump en hoe swak hy is, hoe sleg hy is, desnieteenstaande het 77 miljoen Amerikaners vir Donald Trump gestem in die afgelope verkiesing van November 2024. So dit wat ons sien gebeur het, is heeltemal die teenoorgestelde wat deur die media verkondig word in baie gevalle. Ons sien dat selfs in ons media word daar baie gewys op Donald Trump se foute wat hy nou maak met die tariewe wat hy instel, en eintlik is dit net wedersydse tariewe wat hy instel, tariewe wat deur ander lande teen Amerikaanse produkte ingestel word, het hy nou maar net tariewe teen daardie land se produkte daar gestel. En dit gaan alles daaroor om werk te skep in Amerika, om sodanig die ekonomie te groei. Die hele Doge storie van Elon Musk waar hulle korrupsie uitroei, is alles in 'n poging om geld te spaar vir Amerika, maar ook geld te maak vir Amerika.